Op Vrydag 27 Februarie lees ek vir ons uit Psalm 25 vers 4 tot 5. Maak my u wil bekend, Here, leer my u paaie. Laat u waarheid my lei en onderrig my daarin, want u is my God, my redder. Psalm 25 is 'n klaaggebed van Dawid wat in 'n baie unieke styl geskryf is. Elke sin begin met 'n opeenvolgende letter van die alfabet. Dit is daarom as te ware die A tot Z gebed in afhanklikheid en verwagting. En die teks sluit baie nou aan by ons gedagte van gister en lei ons in die ritme van skuldbelydenis. Maar dan bring dit ons by 'n verrassende plek in ons hede uit. Die waarheid wat ons skuldbelydenis vir ons kom oopbreek, wat ons moet onderskei en wat iets groter is as die waarheid wat ons in gedagte het. Die waarheid waarvan hier gepraat word, is 'n geheimenisvolle waarheid wat die Heilige Gees altyd deur baie spesifieke lewenservarings waarvoor ons staan, vir ons kom oopbreek. As ons met ander woorde bid, Here, leer my u paaie, dan moet ons bewus wees van die pad waarop ons tans loop en hoe die Here juis besig is om deur mense en omstandighede die waarheid op 'n nuwe manier vir ons oop te breek. En daarom die vraag, hoe is die Here deur die lewenservaring waarvoor en waarin jy staan besig om vir jou die waarheid oop te breek wat jy self nie vir sig gekies het nie? Kom ons bid saam. O Here, maak my u weë bekend. Leer my u paaie. Lei my in u waarheid en leer my, want u is die God van my heil en op u wag ek die hele dag. Vader, ek kom na u toe met 'n oop hart. Wys my die paaie wat ek self nie kan sien nie. Ontbloot die patrone in my lewe wat my terughou. Wys my waar ek uit vrees leef, waar ek uit trots optree en waar ek my eie wil en ego bo u sin stel. Leer my nie net nuwe kennis nie, maar nuwe waarheid oor myself en oor my omstandighede. Skyn met u lig in die verborgde kamers van my hart. As daar seer is wat ek wil vermy, bring genesing. As daar sonde is wat ek verskoon, bring oortuiging. As daar roeping is wat ek vrees, gee moed. Lei my in u waarheid en nie in my eie interpretasie van die lewe nie, maar u perspektief. Vorm my karakter, rig my begeertes, maak my voete vas op u pad. Ek wag op u, Here. Open die nuwe waarhede oor my lewe, maar doen dit met genade. Amen.